Goeiedag, ons groet u weer uit Pretoria terwyl ons gesels oor Vader se wil en in ons lewe. Nou, ons het nou al agtergekom, jy weet ons praat oor so baie stappe en dinge wat nodig is vir ons om onsself voor te berei. As u graag hierdie boodskappe aan mekaar ook wil sien, is nadat dit uitgesaai word, hier by Kruiskyk, word dit ook op YouTube, soos dit bekend staan, word dit ook op ons webwerf, wat jy kan sien, en word dit ook geplaas op plekke waar jy weer daarna kan gaan kyk. So jy kan gaan na ons webwerf, padweelewe.ch, of jy kan gaan na YouTube en die pad van waarheid tot die lewe intik, en jy kan weer na hierdie boodskappe kyk. Dit is ook belangrik vir ons, dat indien jy hierdie dinge op skrif wil hê, of op rekenaar wil hê, is beter, wat ons vir u kan stuur, dan stuur ons dit vir u. Al wat u hoef te doen is om te vra. Maar vandag gaan ons kyk dan na die praktiese stappe om sy wil te kan ken. En ek dink dit is so duidelik in die skrif is, doen wat God sê, staan in 'n verhouding met hom, dan sal ons sy wil kan ken. Vir my is dit belangrik om Vader se wil te ken, dat die Bybel sê, ons moet vervul wees met sy gees, en ons moet gelei word deur sy gees. Wanneer ons vervul is deur sy gees, en daarom gelei word deur sy gees, dis toch so makkeliker om te hoor wat Vader sê, as hy in ons is, en as hy met ons kan praat. Gee jou eie wil oor aan Vader. Ons het verlede keer daaroor gesels. Gee jou wil oor. Laat net sy wil geld in jou lewe. Veel makkeliker is dit om sy wil te ken. Dan is dit belangrik om die koste te bepaal. Ons het ook gesien, as ek nie die koste bepaal nie, gaan dit faal, want halfpad sien ek kan dit nie doen nie. En dan is dit baie belangrik, dat ons 'n begeerte sal hê om sy wil te doen. In die boek Jakobus, wat sy regte naam is Jakob, dit is die naam wat die man gehad het, wat hierdie boek geskryf het. In Jakob hoofstuk 4, lees ons, in Jakob hoofstuk 3 vers 8, lees ons die volgende, oor hierdie een ding moet julle vir wie ek lief is, nie onkundig wees nie, dat een dag by jou as soos 1000 jaar is, 1000 jaar soos een dag, Joa vertraag nie sy beloftes, so sommige dit beskou as vertraging. Ons moet net die begeerte hê om sy wil te doen. En wanneer ons dan die begeerte het, dan sien ons dat dit tyd vat, maar Vader toets ons nie buite ons vermoë nie. Wag net vir hom. Hy weet wat hy doen. Kom ons wag vir hom. Ons moet net die begeerte hê om dit te doen wat hy vir ons sê. Wat die Vader vir ons deur al die jare op die sendingveld, al die jare in gemeentes, al die jare in besig met Bybelvertaling geleer het, is kinderlikheid. Nee, nie kinderagtigheid nie, waarvan die Bybel ook praat en sê, dis nie Vader se wil nie, maar kinderlikheid. Om dinge te aanvaar soos 'n kind, om soos 'n kind na Vader te kom, sy wil te soek, en hy sal, soos vir 'n kind, sy wil in ons openbaar. 'N wonderlike manier hoe ons verhouding met Vader bevestig en wys, ons verhouding reflekteer is deur lofprysing. Deur hom te aanbid in lofprysing en aanbidding, bevestig ons verhouding met hom. Psalm 25 vers 14 sê ook, ons moet daardie respekvolle vrees hê, daardie afwagtende vrees, nie bang wees vir God nie, 'n respekvolle vrees, verstaan wie hy is en wat hy is. Dan is dit baie belangrik dat ons liefde vir God bo alles stel. Om sy wil te kan ken, moet ek die liefde vir God bo alles stel. Wees gewillig om 'n fool genoem te word in die oë van die wêreld. As ons 'n dwaas genoem word in die oë van die wêreld, wat maak dit saak? Solank ons die wil van ons Vader en sy karakter voorop stel, en dit vir ons die belangrikste is. Lê jou verlede af.
kom ons staan met 'n skoon gewete voor hom. Met die aanvaarding van toe Yeshua die waaioffer voor die Vader gebring het, die dag waarop hy opgestaan het. En hy daardie waaioffer voor Vader gebring het, het ons aanvaar deur sy aanvaarding. Omdat hy aanvaar is as sondeoffer, is ek en jy aanvaar. En omdat ons aanvaar is, kan ons met 'n skoon gewete voor hom staan. Maak skoon, onberispelik, staan ons voor hom, deurdat ons weet, ons is skoon gemaak, ons sonde is weggeneem. Wees getrou in die klein dingetjies wat Vader jou mee toevertrou, aan dit wat hy reeds gesê het. Die Bybel leer vir ons, dat as ons nie vertrou kan word in die kleine nie, hoekom moet Vader vir ons groter dinge gee? Nee, vertrou hom vir die kleine, en hy sal vir ons die groote kan gee. En dit kan ons doen deur ook dagliks betrokke te wees in sy woord. Deur die woord en deur gebed bou ek tog daardie verhouding. En as ek nie in die woord kyk wat Vader se wil is nie, hoe kan ek dit ooit ken? Nee, deur die woord van God ken ons sy wil. Spandeer tyd met hom. Vra dan vir Vader om sy wil vir jou te wys. Nie vir oor die 3 jaar nie. Die wêreld, besigheidsbeginsels en oral waar jy kom sal hulle vir jou sê, Gerry, wat is jou 5 jaar beplanning? Wel, my 5 jaar beplanning is om aan die einde daarvan nog nader aan Vader te wees as vandag. Daar tussenin gebeur en wat Vader wil doen in hierdie 5de jaar. In hierdie 5 jaar tot dan sal hy vir my stap vir stap sê, tot en met die 5de jaar, waar hy vir my sal sê wat ek dan moet doen. Vader het nie 5 jaar beginsel vir my nie, hy het 'n lewensbeplanning vir my. Hy ken my hele lewe vooruit, hy weet wat sy plan met my is lank voordat ek daarin dink. Maar sy wil vir my is vir nou. Sy wil vir my kan ek leer ken vandag. Sy wil vir my is vir dit wat hy wil hê ek vandag moet doen, nie oor 1 jaar. Dit kom dag vir dag. Vra vir God wat blokkades daar mag wees vir jou, in en buite jouself. Wat is daar wat in die pad staan? Wil Vader hê jy moet 'n taal leer? Wil Vader hê jy moet jou voorberei vir iets waarin hy jou kan gebruik? Wat is sy metode? Wat is die manier waarop hy gebruik? Miskien wil Vader hê ek en my vrou moet eers ons verhouding regmaak. Miskien wil Vader hê, ons moet eers ons verhouding as die eerste sendingveld waarvoor Vader ons roep, my huis, voor Vader reg kry, sodat hy my dan kan gebruik. Kweek 'n geestelike oor wat kan hoor. Ons moet ons geestelike ore sensitief instel om Vader se stem te kan hoor. En dit kry ons deur 'n begeerte om te hoor. Wanneer ek wil hoor, sal ek sy stem hoor. Maar as ek goed het wat in die pad staan, en wanneer ek nie regtig sy wil doen nie, sal ek nie sy stem kan hoor. En dan, soos wat ons sopas gelees het in Jakob, wees geduldig. Sy tyd is nie ons tyd. Sy beplanning is nie wat ek daarom dink. Baie belangrike deel van dit wat ons sopas gesê het, is om gelei te word deur sy Gees. Elke kind van God het die Gees van God. Die mate waarin jy gehoorsaam is, is die mate waarin die Gees beheer het en lei en jou lewe vir jou rig en lei. Daarom is dit baie belangrik dat ons sal verstaan dat ons gees, siel en liggaam is, afsonderlik. Ons het 'n gees, en dis die beheersentrum, waardeur alles besluit word wat ons doen in ons verstand, in ons wil en in ons emosie. Wanneer ons wil, ons emosie, veral ons eie wil en ons verstand oorgegee is aan Vader se gees wat in ons is, kan sy gees die besluite neem. Ek is gees wat deur my verstand, wil en emosie funksioneer in 'n liggaam. En daardie afsonderlike dele moet ons verstaan. So tussen hakies, dit staan geskryf in 1 Tessalonisense hoofstuk 5. Ons vinnig daarna kan kyk. 1 Tessalonisense 5, vers 22,
23 altyds, 22 sê vlugweg, vers 23 sê, en hy die God van vrede, gezondheid, voorspoed en vergenoegdheid, sal julle allemaal volkome afsonder, en julle volkome gees, verstand, wil, emosie en lichaam, geheel en al, foutloos beskerm, tot by die koms van ons meester Yeshua, die gesalfde. Vader se belofte vir ons, maar hierin sê hy vir ons baie duidelik, dat ons siel, gees en lichaam is, en die siel bestaan uit ons verstand, wil en emosie. Ons vergeet so dikwels. Die gees van God is in ons. Hoe kan ons dit vergeet? Die gees van God wil leiding neem. Hy wil vir ons lei, vir ons wys, hoe ons moet leef. Hoe kan ons dit vergeet? 1 Korintiërs 3 vers 16 sê vir ons, weet julle nie, dat julle 'n tempel van God is, en dat die gees van God in julle bly. Hier staan dit duidelik ook, dat God en die gees van God een is, en dat die gees van God, waardeur God met ons werk, in ons woon. As ons kinders van God is, as ons liggame tempel van God is, is sy gees in ons. En daarom kan hy besluite maak. Daarom kan hy ons rig en lei, as ons hom net toelaat. 2 Korintiërs 6 vers 16 sê vir ons, wat er ooreenkoms het die tempel van God met demone? Hoe kan ek dinge wat nie van God is toelaat in my liggaam nie? Hoe kan ek dit wat God verbied toelaat in my liggaam? Ek denk is ook belangrik vir wat ons eet, wat ons praat, waarna ons luister, wat ons sien, hoeveel van dit wat u vandag sien, kan ons beskou as van Vader en nie van hierdie wêreld, van geeste van in die bose lig is. Ons wys dikwels vir mense, omdat ons in die ooste was, het Vader vir ons die onderskeiding gegee en gesien hoeveel van dit wat op televisie en in films vandag is, kom uit die geesteswêreld van die ooste. Dis wat ons toelaat. Vader sê, wat ooreenkoms is daar tussen die tempel van God en hierdie wêreld en sy demoniese magte en die geeste van die lig. Julle is die tempel van die lewende God, gaan hy aan. Net soos gesê is, ek sal in hulle bly en ek sal in hulle leef en ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees wat ons herinner aan die verbond, want dit is die woorde van die verbond. God se verbond wat hy met ons sluit wanneer ons hom aanvaar. Ek sal in hulle bly, sê hy, en ek sal in hulle leef. Sê vir my, is dit Vader se lewe wat deur u leef. Sy besluite, sy wil, sy doel. Sy instruksies is almal in ons met die instelling van die nuwe verbond in Jeremia 30, so tussen hakies alreeds, Jeremia vers 30, 31, sê hy vir ons, dat hy 'n nuwe verbond met ons sal sluit, en ek sal my wet op hulle harte skryf. Baie mense sê, ek hoef nie meer die fysiese wet na te kom nie, want dit staan hier in die Bybel op skrif geskryf, en dit is maar net op kliptafels gewees, en ons hoef dit nie na te kom. Wel, Jeremia sê vir ons, as jy deel is van die nuwe verbond, is die wet van God op jou hart geskryf. Wat is die doel daarvan? Om te verwerp? Dit is toch sinneloos. Nee, die volheid van die wet van God is op ons hart geskryf, sodat ons dit kan leef en doen. Sy gees woon in ons. Wat anders sal sy gees doen, as dit wat sy wil is? En daar dieselfde Jeremia vers 1, hoofstuk 31, vers 33 sê, ek sal my wet binne in hulle sit, en dit op hulle verstand, wil en emosie skryf. Dis op ons wil. Dis in ons verstand, in ons denke. Dis op ons emosie geskryf. Leef ons dit? Doen ons dit? Dis toch hoe ek sy wil kan ken. Nuwe verbond in Johannes 14 vers 26 sê, maar die bevryder en lewegewer, die gees wat afgesonderd is. Dis my so mooi begrip. Dit is nie sommer net 'n gees nie, dit is die gees wat nie deel het van hierdie wêreld. Dit is God se gees. Dit is 'n gees wat afgesonder is van die dinge van hierdie wêreld. Dit wat die Vader vir my sal stuur in sy autoriteit en karakter. Hy sal julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het, sê Yeshua. En wat het Yeshua vir ons gesê? Matteus hoofstuk 5.
sê hy duidelik, nie een deeltjie van hierdie wet sal wegval voor die einde gekom het. En dit is baie duidelik dat Vader sy wet op ons harte geskryf het, so dat ons dit kan doen. En as ek dit doen, dit is 'n oop deur dan. Ons het so pas gesien, dit kom saam met sy wil. Want as sy wil en deur sy gees in my ingeskryf is, dan ken ek hom ons, dan weet ek ons wat is sy wil. Jegeskel of Jesegiel, soos jy dit ken, hoofstuk 36 vers 27 sê vir my, ek sal my gees in julle sit en julle in my instellings laat loop en julle sal versigtig wees om my wette na te kom. Nou stem die twee goed met mekaar saam. Vader sê vir ons, ek het my gees gegee om in julle te woon. Vader sê vir ons, ek het my wet gegee op julle harte. En Vader sê vir ons, die gees sal julle in my wette laat loop. Dis die doel hoekom dit saamgesit is. Dis die doel hoekom Vader daardie wil in ons lewe het. As jy beheer word deur die gees van God, dan is dit wat jy in jou gees hoor van die gees van God. Dan is daar soveel min twyfel. Dit is my eintlik so eenvoudig geword in ons lewe. Wanneer jy die gees van God in jou lewe het, dan is dit mos nie moeilik om sy wil te ken nie. Die gees van God is in my lewe en hy openbaar sy wil aan my. Die beheer van die gees van God is belangrik om sy wil te ken. En dit wat jy sal hoor, is goed, reg en waar, want dis van die gees wat in beheer neem. Solank as wat ek beheer het, kan my eie verstand my wil vir my probeer dinge sê. Solank ek nog ruimte laat vir Satan se inspraak in my lewe, kan Satan vir my probeer dinge sê wat ek moet doen om my weg te lei van God se wil. Nee, hy sal nie vir jou sê om lelike goed te doen nie. Hy sal vir jou sê om goeie goed te doen, maar weg van Vader se wil waar jy die vrug gaan verloor. Die Gees van God gee nie vir my goeie goed om te doen nie. Die Gees van God gee vir my Vader se wil wat die beste is vir my lewe. Vir my is hierdie die belangrikste manier waardeur God met sy kinders praat. Deur sy gees wat in ons binneste is. Deur daardie ervaring van dit wat God vir ons sê. Deur daardie ervaring van dis Vader se wil, wat hy net deur sy gees in ons met ons deel. Nie helder ligte, nie skielike ontploffing nie, nie 'n stem uit die hemel uit nie. Al hierdie dinge kan hy ook doen. Maar daardie stil wete, die gees wat in my is, wat my reeds beheer, wat my oortuig van sy wil. Hoekom met 'n Vader met my hart praat, as sy gees klaar beheer in my lewe en ek net kan luister? Dink bietjie daar. Vader hoef nie met my hart te praat, as ek reeds kan luister en hoor wat sy stem sê. Vir my is dit die maklikste manier waarop Vader met sy kinders praat in die Nuwe Testamentiese kerk. En dit is hoekom ons die gees wat afgesonderd is in ons lewe het. Dis hoekom ons sy gees het. Is sodat hy met ons kan praat en ons sy stem kan hoor. So wat is dan die probleem? Hoekom kan ons nie sy stem hoor nie? Is dit nie dalk omdat ons nie sy gees toelaat om ten volle te beheer? Ons staan nog in die pad. Ons verhoed nog om sy stem te kan hoor. Johannes hoofstuk 16 vers 13 sê vir ons, maar wanneer hy die gees van die waarheid gekom het, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal net homself praat nie, maar alles wat hy hoor sal hy sê en die toekoms sal julle openbaar. Hoe belangrik is hierdie teksvers nie vir ons? Dink bietjie daaraan. Vader gee vir ons 'n belofte. Hy sê, omdat sy gees in ons is, is dit die gees van waarheid. Dit wat hy vir ons sê en vir ons leer, sal waarheid wees. Ons moet net sy gees toelaat. En dan sê hy, sal hy ons in die hele waarheid lei. Is Vader se wil vir my lewe dan nie deel van die hele waarheid nie? Dan sal Vader se gees mos vir ons en vir my persoonlik sy wil en sy waarheid openbaar. Dit is egter belangrik om sensitief te wees om sy stem te hoor. En om dan gehoorsaam te wees. Vader praat so baie keer met sy kinders. Maar dan oor 'n lang tyd, dink ek, sit hy terug en sien, hulle wil nie luister nie. Die Bybel sê vir ons, soek
terwyl hy te vinde is. Dit sê altyd vir my dat daar 'n tyd kom wanneer Vader nie meer te vinde is. Wanneer ek sy wil vra, maar nie wil doen nie. Wanneer Vader nie meer sy wil aan my wil openbaar. Ons moet sensitief wees om te kan hoor en gehoorsaam te kan wees. Dit sal vir ons soveel probleme oplos om sy wil te kan ken en om dan altyd reg te kan doen, want sy wil is altyd die waarheid. Vanuit my gees sal die gees van God my verstand wil en emosie oortuig van wat sy wil is, wat waar is. Dit sal my beïnvloed om sy wil beter te kan ken en om my help om beter te kan leef, al die regte besluite te kan maak. Kom ons lees weer in Johannes 3 van vers 21. Julle vir wie ons lief is, as ons verstand wil en emosie ons nie veroordeel nie, dan het ons vrymoedigheid teenoor God. Dit is so belangrik, dat ons eers op 'n plek kom, waar ons vrymoedigheid het, om sy stem te kan hoor, om by hom te kan wees, wanneer ons gehoorsaam is. En alles wat ons vra, kyk na die resultate, alles wat ons vra, ook sy wil vir ons lewe, ook dit wat ons nodig het, maar ook sy beplanning en doel met ons lewe, alles. Alles wat ons vra, sal ons van hom ontvang, omdat ons sy opdragte uitvoer en voor hom goed doen. Daar's 'n voorvereiste, daar's 'n voorwaarde. Dit is sy opdrag, dat ons moet vertrou in die autoriteit en karakter van sy seun Yeshua die gesalfde, mekaar voortdurend lief hê. Wanneer ons hierdie lewe leef, dan word ons beskerm, soos wat vers 24 vir ons duidelik sê. Romeine 12 vers 2 het ons gesien, moenie die wêreld navolg nie, maar word verander deur die vernuwing van julle denke. En julle sal kan onderskei wat die goeie, aanvaarbare, volmaakte wil van God is. Die Bybel gee vir ons 'n belofte. Ons sal kan onderskei. Ons sal kan hoor wat sy stem is. As ons die Gees toelaat om te beheer in ons lewe. En as ons gedagtes vernuwe op hom. Hebreërs 13 vers 21 bevestig dit en sê, hy sal julle volmaak maak in elke goeie daad. Om sy wil te doen. Vader, maak ons volmaak om sy wil te kan doen. En hy sal in ons alles wat uitstekend is voor hom, deur Yeshua die gesalfde, aan wie die lof, eer en grootheid toekom, tot in alle ewigheid uitvoer. So Vader sê met ander woorde, hy sal sy wil aan ons openbaar, en deur sy gees en sy goedheid sal hy daardie wil deur ons doen. Ons hoef nie bekommerd te wees daaroor. Maar om hierdie stem te kan hoor, moet my eie stem begin stil raak. En ek sal hom hoor en tyd vir hom gee om dit te kan doen. Kom ons wees stil voor hom en Hebreërs 13 vers 21 sê, hy sal alles wat uitstekend is vir ons openbaar. En dan sal hy dit wat uitstekend is, deur ons doen as ons gewillig en gehoorsaam is. In al ons studie, sowel as in die vertaling en die nagaan van foute in die Bybel wat oor en oor en oor gebeur en die honderde kere wat 'n mens deur die woord van God gaan, is daar een ding wat vir my al hoe duideliker word. Gehoorsaamheid aan die volheid van Vader se opdragte is 'n voorvereiste, nie net om saam met hom die pad te kan stap wat in waarheid is, sodat ons lewe kan kry. Maar is 'n voorvereiste om sy wil te kan ken en te kan doen. En hoeveel keer het ons dit nie gelees net in die laaste gedeeltes. Hoor ek sy stem? Ons gaan volgende keer gesels oor nog 'n praktiese aspek, hoe om sy stem te hoor. Mag die Vader intussen met u praat. Mag u stil wees in vertroue dat hy met u kan praat. Dat sy gees in u sy wil openbaar. Vader, dis u wil wat ons wil doen. O, maak dit stil in onsself om u stem te kan hoor. In naam van Jesus alleen. Amen.